Julle, hierdie video gaan ek julle net bietjie verduidelik hoe my 2 ure werksdag oor die hele digital marketing werk. So wat ek doen is in die oggende op pad werk toe, dan sal ek gou-gou 'n video skiet soos nou. Ek's letterlik besig om hierdie nou te doen terwyl ek werk toe gaan. En dan in my middag, soos met lunch, dan kom ek ook huis toe. So dan neem ek ook gou-gou vinnig weer 'n video en baie keer as ek dan terug van lunch af gaan werk toe, dan neem ek ook 'n video en dan in die aande 5, 4:30, ek werk tot 4:30, dan sal ek ook kyk om gou-gou vinnig weer een te skiet. So dan het ek al klaar 4 video's in een dag soos geshoot. Nou nie geshoot nie, maar ek het dan afgeneem wat ek letterlik bestuur en ry. So julle sal sien meeste van my video's is waar ek bestuur en ry en dis juis om tyd te bespaar dat ek nie hoef te worry om nou nog in die aande of oor naweke soos my video's te neem nie, want dan kan ek net tyd spandeer om training te doen. Soos obviously gaan jy nou die naweek ook ten minste 1 of 2 of 3 video's moet maak, want anders gaan jy nou agterword. Maar as jy eers een keer genoeg video's het, dan kan jy letterlik een 'n dag maak om net voor te bly. En jy hoef dit nie dieselfde dag te post nie. So, en dan in die aande, al wanneer ek so bietjie sit en werk, is soos wanneer my dogtertjie slaap. En dan sal ek my training kyk. Soos dan sal ek nou na my training kyk en goed. En dan hulle sê jy moet ook live gaan, maar ek voel nog nie gereed om live te gaan op TikTok nie. Maar ook die ander ding is ek kan nog nie, want ek het nog nie genoeg followers nie. So, of die live opsie is nie op myne nie. So ek dink dit is oor die dat ek te min followers het. Maar ja, so dan is dit letterlik jy vat 30 minute van jou tyd om live te gaan en dan die ander uur en 'n half kan jy letterlik jou training kyk wat jou die programme vir jou aanbied, wat jou learn in program. So mens moet tyd maak vir dit, maar ook soos wat ek ook al voorheen gesê het in my video's, is baie keer soos my baase het nie 'n probleem as ek my laptop hiernatoe bring, werk toe bring en my training hierso kyk nie, want ons is baie keer so stil en dan sit ek letterlik net hier op my foon of ek doen letterlik niks hierso nie. So dan kan ek net sowel daai tyd gebruik en dan het ek nie eens in die aande nodig om dit te doen nie. Maar mens moet maar net jou tyd bestuur. Maar enige iemand, voel ek, kan dit doen. So dis nie 'n train smash as jy letterlik dalk een video dag doen of miskien dit skip nie, want as jy dit so doen elke dag, dan as jy skip, dan is dit nie die einde van die wêreld nie, want jy het al klaar ander 10 ander video's.